Goeiedag, my naam is Natasha Fiek en welkom weer eens by die program Mense en Hul Stories. Dis weer eens my absolute voorreg om saam met jou te kan kuier en ook vir jou in ons geselskap te kan hê. Nou vandag het ek 'n spesiale en 'n besonderse vrou hier in die ateljee saam met my en is niemand anders as Pastor Elmarie Sols nie, en sy is al die pad van die strand. Nou goeiedag Pastor Elmarie, is so goed om vir jy vandag hier saam met ons te kan hê op die program Mense en Hul Stories. Natasha, is 'n wonderlike voorreg om vandag hier te kan wees en ek wil vir die Here baie dankie sê vir hierdie geleentheid. Nou, hierdie program, as jy nou net ingeskakel het, vir die eerste keer is Mense en Hul Stories. Dis 'n program van stories van hoop, stories van bemoediging. Nou Pastor Elmarie, vertel ons 'n bietjie, wie is Elmarie Sols? Natasha, ek is 'n dogter wat groot geword het op Vlottenburgplaas, net so voor Stellenbosch. Ek het groot geword met my ouma en my oupa op die plaas as gevolg van apartheid, waar my pa was 'n Xhosa man en my ma was 'n kreeling vrou. So vir 11 jaar het ek by my ouma en my oupa groot geword en my pa het net eendag besluit, luister hierso, nou kom julle strand toe en julle gaan hier kom bly. En intussen het ek groot geword in die strandskool gegaan en later dan het ek begin werk. Ek is 'n verpleegster van beroep en later het ek begin werk en ek het ook getrou met 'n man en ek het 3 pragtige kinders en ek het 2 kleinkinders. Ek is ook 'n verpleegster van beroep en ook 'n pastoor van 'n gemeente. Sjoe, dis 'n mondvol. Dis 'n mondvol. Pastor Elmarie, jy nou vertel van jy by die maag, by jou ouma groot geword as gevolg van apartheid. Baie keer worstel mense met hierdie gevoel, miskien van verwerping. Vertel gou so 'n bietjie, hoe het jy deur daai gekom? Want vir 11 jaar was jy nou weg van die ma en die pa af. So ek weet daar is baie mense wat miskien daarmee worstel dat hulle ouers vir hulle oor verskeie redes moes opgegee vir aanneming of by familielede groot geword het. Hoe het jy deur daai verwerping gekom? Weet jy, Natasha, is 'n baie interessante gedeelte van my lewe. Ons was verwerp op die plaas omdat ons pa swart was, Xhosa was. So ons was op die plaas verwerp deur ons gemeenskap waar ons groot geword het. Jy weet ons daai K-woord, ons het gehoor het, ons is kinders van KKK, so maar nou nie daai woord nie. So my pa en my ma het altyd gekom einde van die maand, het hulle gekom om vir ons kos te bring, vir ons klere te bring. So hulle het goed na ons gekyk, ons het hulle gesien. My ma het inslaapwerk gedoen. My pa het in die hostel gebly in Louwantjie in die strand, nou jy weet daai kombinasie. Ja. So ons het ons pa gesien einde van die maand waar hy my ma gebring het. Beteken my ma met die trein gekom en dat sy die kos gebring, die geld gebring en hulle het vir ons gesorg. Maar weet jy, toe hulle vir ons inneem by hulle, was daar 'n massiewe gap tussen ons en hulle, want vir 11 jaar het ons ouma en oupa vir ons groot gemaak en die fondasie was klaar gelê. En die eerste struggle met my pa was, ek wil baie graag Xhosa gepraat het, baie graag, en dan het ek Elmarie, asseblief, en weet julle, die eerste woord wat ek aan hom genoem het, was 'n vloekwoord, en hy het vir my gesê, dit is 'n vloekwoord. En weet julle, toe hulle vir ons inneem, toe is daar 'n groot gaping van die fondasie wat ons oupa en ouma vir ons geleer het, en my pa en my ma kom met hulle reëls, hoe hulle ons wil groot maak. Ons was ook in die strand verwerp, want weet jy, dis ons apartheid, jy kan nie gaan waar jy wil nie, en jy kan nie doen wat jy wil nie, en weet jy, ons was blootgestel elke naweek aan die polisie, wat aan ons ouer huise deurkom klop het, en my pa kon nie by ons woon nie, want my pa het nie permit nie, en my pa mag daar woon nie, omdat hy mos nou Xhosa is, so hy het omtrent elke naweek was hy opgesluit. Hy was opgesluit, ek onthou, daar was 'n geleentheid, Natasha, wat ek aan my pa se been geklou het en ek het gehuil, dan het die polisieman my net so geruk en vir my een kant gesit en sê, dogter, hou jou mond, gaan in die kamer, jy moet nie die goed sê nie, maar dis die blootstelling van apartheid. En ons het regtig verwerp gevoel, veral ons oudste 3 kinders van my ouers, ons is 5 dogters. En so, vir my is dit net, hoe kom 'n mens daardeur, Elmarie? Hoe verwerk jy dit, dat jy sien elke keer word jou pa weggevat van jou af. Jou pa kan nie bly by julle nie, as gevolg van apartheid. Ek dink dit moet eintlik regtig ook 'n knou vir jou jongmenslewe gegee het. Dit is vir Natasha, en weet jy, as dit nou naweek begin word, het jy al vrees begin opbou, want jy het geweet, daar gaan 'n klop wees aan die deur, jy het geweet,
ook dat. En veral Natasha, die ander ding wat ek moet sê, mos nou die onwettige besigheid wat hulle gedoen het. Ja. Hulle was ons nou maanpaard, mos nou wyn verkoop, hulle het gesmokkel. So dit was 2 dubbele sonde wat op my ouers neergereën het. So jy het omtrent gevoel dat jy nie daar hoort nie. Die feit dat jou eie gemeenskap jou verwerp om jou pa Kosaman is en vir die feit dat jy klaar uit 'n agtergrond uitkom waar jou grootouers jou groot gemaak het. En al manier hoe ek vir mense kan sê vandag hoe ek dit geoorkom het is dat met die genade van die Here, veral toe ek tot bekering kom. En ek het die voorreg gehad om te sien my pa gee sy lewe vir die Here. En die Here kon daai gaping tussen my en hom kon die Here heeltemal toemaak. En ek kan onthou Natasha toe my pa op sy laaste was en pastoor Sheffers af my pa vra, is daar enige iets wat ons bijvoorbeeld moet sê en moet doen om vergifnis, toe sê hy, Elmer het nie nodig om my vergifnis te vra nie. Ek dank die Here, sê hy, vir die verhouding wat die Here tussen ons bewerkstellig het. So God het ons baie gehelp met die gaping waar God het vir ons regtig geseël het met die genade van die Here. Pastor Elmarie, en dan het jy ook in die voetspore van die ouers gevolg. Vertel vir ons so 'n bietjie daarvan. Weet jy Natasha? En so kom bly ons nou by ons ouers en hulle verkoop wyn. Heerlikheid, ons het gedink is normale besigheid. Dis normaal om wyn te verkoop, die huis is altyd vol mense, dis musiek, ek sê altyd van my kollegas, ek is blootgestel aan alle tipe musiek, want daar het ek nou gehoor, soul en blues en umbakanga, as nou die Xhosa musiek, daar was ek blootgestel aan soveel musiek, want ek het toe later agtergekom, musiek en wyn gaan goed saam. Kyk jy, as jy musiek het en jy het wyn, dan is jou kop deur vir die saak. En so, ek was die een, Natasha, wat beginne belang gestel het om die wyn te verkoop. En ek was my ma se beste verkoper. Ek het die wyn verkoop, ek het boek gehou van wie op skuld vat, en ek was die kwaaiste oor wie moet betaal en hoeveel moet betaal, en as jy nie wil betaal nie, dan gaan ek vir jou sê, luister hierso, jy gaan nie wie op skuld kry, want jy skuld vir ons nog geld. Maar dit was vir my half soort van 'n onskuldige besigheid. Nooit het ek geweet die duiwel berei my voor, dat ek aan dieselfde vloek gaan val as my ouers nie. En weet jy Natasha, ek kom tot trou, my man, ons hier 'n huis, my man verloor sy werk op 'n manier waar hy aan diens was, daar's 'n ongeluk by die werk, en hy verloor sy werk. En ek sê vir my dag, luister hierso, die huur moet betaal word, dis net my salaris is skuld, kom ons verkoop wyn. En so sleep ek my man in 'n sonde in, wat hy nooit blootgestel aan was nie. En hier verkoop ons wyn, 5 kussies bier, hoor jy so die ding ruk, dat gaan goed, en ek wil dit sê, wanneer jy daai onwettige besigheid begin, versprei dit soos 'n veldbrand. Dit het soos 'n veldbrand versprei, dat selfs ons nie eens kon voorhou vir daai naweek nie. Elke keer as, om sê, Shoprite trolley is iemand nie hier, en die Shoprite trolley, om wyn te gaan volmaak, en so het ek in daai groef geval van 'n vloek van my ouers, en ek het gedink, dit is normaal. Dit was glad nie normaal nie. Ek het my man in sonde ingetrek, en ons was besig om mense se lewens te verwoes. Ons was besig om mense se swaar verdiende sweet te neem elke Vrydag aan, naweke elke dag, en met weet Natasha, ek het gewerk. Ek het gewerk en ek het mense gehad om by die wyn te verkoop, want al wat in my kop was, ek het nie genoeg geld nie, my salaris is nie genoeg nie, en hier skuld om te betaal. Maar God sê ek vandag baie dankie, dat hy my lewe kom verander. Amen, op die regte plek en op die regte tyd het hy siel kom red. Weet Pastor Elmarie, en wat vir my altyd so uitstaan, ons as ouers besef nooit wat ons doen voor ons kinders sê. En ons besef ook nie dat ons kinders doen of val meeste van die tyd ook in daai groef in wat ons geval het. En dan daarom het ek altyd my lewe so baseer op that the choices that we make in life will determine where we're going to end up, but not just we, waar onze kinders ook gaan opeindig eendag. Vertel so 'n bietjie Pastor Elmarie die dag toe jy besluit het nou, toe die Here nou regtig die pad langs kom, wat het daar gebeur? Weet jy Natasha, terwyl ek ry besef ek moet hierdie gedeelte vertel. My ma se suster wat ons help groot gemaak het, is bekeer. En sy het vir my oudste suster altyd gevat saam. Nou jy weet, ons is van plaas tot plaas gegaan, huisdienste. En Here het haar gebruik om ons bloot te stel aan die evangelie van Jesus Christus. En weet jy toe,
het was so 20, 21 jaar gelede, toe hoor ek die stem van die Here. Ek hoor vir 2 weke hoe die Here my naam roep en ek weet nie wie dit is nie. Nou, jy weet, ek het my man gevra, ek het vir die kinders gevra, ek het vir die jong man gevra wat my wyn verkoop het julle my geroep, as hy later, nee mami is mal man. Ek sê, maar ek hoor iemand roep my stem, en weet jy Natasha, ek besluit toe, ek gaan na Suster Mary toe in Nyendestraat. Ons sê, vat haar mee. Ek sê, Suster Mary, ek hoor nou vir 2 weke dat die Here iemand roep my naam, en sy sê, my kind, die Here roep jou so Samuel. En sy sê vir my, gaan lees die boek van Samuel, sy vraag my, het ek 'n Bybel? Ek sê, ja, ek het 'n Bybel vol stof. Ek kom by die huis en ek sit op my bed en ek lees 1 Samuel, en ek lees hoe God vir Samuel geroep het. En ek besef, dis God wat my roep, maar terwyl ek daar sit, kom die stem van die Here na my toe, en die Here sê vir my, kry jy nie skaam om die pyppakkies van die mans oop te maak, of laat ek het liewer regstel, kry jy nie skaam dat die mans Vrydag aan hulle pyppakkies, die breinkoevert oopmaak in jou huis nie. Ek roep jou dat jy jou hart vir my moet gee, en ek huil daar en ek sê, Here, as dit U is wat my roep, hier is ek. Here, vir 2 weke hoor ek U stem. En Here, al wat Suster Mary gesê het, ek moet ja sê as ek weer die stem hoor. En die Here sê vir my, daai mans maak Vrydag aan hulle pyppakkies oop in my huis, die beste van hulle salaris gee hulle vir my. En die Here vra my 'n vraag, wil jy hê die vloek moet ook op jou kinders val? En ek sit daar. Natasha, ek het daar opgestaan, en ek het na die deur toe gegaan, en hier kom Suster Cindy, en Suster Lona verby met die Bybels onder die arm. En ek skree, hallo julle, waarin is julle op pad? Hulle sê nie, hulle kom nou terug van die biduur af. Ek sê, maar julle nooi nie eens vir my nie. Nou, maar jy weet my suster, hoe geskok is hulle in hierdie smokkelaar, hierdie wynsmokkelaar wat nou vra, hoekom nooi hulle nie vir my nie? En hulle sê vir my, en ek vra, waar gaan julle kerk? En hulle sê vir my, nee, hulle gaan by die kerk in die strand. Toe vra ek nou, hoe maak ek om haar uit te kom? En hulle sê vir my, luister hierso, sonnagoggend, 8:00 kom die bussie, staan daar by die saal, my suster, 7:30 toe staan ek by die saal, niks vir my man gesê nie, net gesê, ek kom nou. En ek staan daai môre daar by daai saal, gemeenskapsaal, en hier kom die bussie, en kan ek vir julle nou sê, geskok is die gelowiges, van die wynsmokkelaar is vanoggend in die bussie, op pad na die huis van die Here. Dis 'n doodse stilte, hulle het net gegroet, maar daai môre, halleluja! Toe preek die pastoor, en die pastoor vra, wil jy nie vanoggend jou hart vir die Here gee nie? Is 'n massiewe groot kerk in die strand, hier staan ek op, en ek kyk rond, ek is al een. Maar ek wil ook vertel van die worstelstryd, terwyl ek staan, sê die duiwel vir my, sussie, jy moet sit, jy is al een. En die pastoor noem die woorde, hy sê, ek glo nie, daai dame wat daar staan, is al een wat haar hart vir die Here wil gee nie. En toe pop die mense op, ek sê sommer soos mushrooms, en hy nooi ons uit vorentoe, dat was trane, dat was snot, dat was belydenis, dat was berou, en hier sit ek vandag om vir iemand te vertel, ek het die vloek verbreek oor my nageslag, en my kinders se nageslag, en ek het daai dag my lewe vir die Here gegee, en gesê, Here, vergewe my vir elke man, elke vrou, elke kind, wie se brood en botter ek geniet het. Vergewe my Here, dat ek hulle onneem het van hulle eerste, hulle beste deel van hulle ouers se salaris. En ek kom terug van lig. Ek voel daai dag ek loop op die hemelse strate. Ek loop net so hoog en ek voel 'n nuwe mens. Die woord van die Here sê, nuwe mens, al die ou dinge het verbygegaan en alles het vir my nuut kom word 21 jaar gelede. Amen. Elmarie, ek skep so moed. En ja, ek kan my net indink in daai bussie in wat het jy daai gelowiges se kop gegaan, wat sê hierdie vrou hier, en dit is wat die Here doen, Pastor Elmarie. Hy kyk nie na ons sondes nie, hy kyk na ons harte, hy kyk na ons siele, and he had a plan with your life, en ek weet dat die Here is in beheer van ons lewens, en dit maak nie saak hoeveel keer ons weghardloop van die Here af nie, dan kom 'n tyd wat hy sê tot hier toe en nie verder, my kind. Toe pas die Elmarie by die huis kom, wat het toe gebeur? Weet julle, doodse stilte,
Nou julle weet, my man verjaar in dieselfde maand. En al wat hy beplan aan sy vriende is mos nou die partytjie. Ja. Maar ek wil dit noem, voor ek my bekeer het, 'n week voor dit, het ek vir hierdie jong man gesê wat ek misbruik het, wie se lewe ek ook amper verwoes het. En ek gesê, jong man, jy loop soek na 'n trolley, 'n Shoprite trolley, en jy vat al hierdie kiste, al hierdie kanne, en jy loop gee dit in, en hy sê, mami, dis aan die einde van die maand. Mami het 'n nuwe series gekoop. Hy het nog genoem, hy het nog gesê, Brenda Fassie se nuwe weekend special, en Too Late for Mama, toe sê, ek is niks te doen met Too Late for Mama goed nie. Vat hierdie kiste kanne, Ja. ek smokkel nie meer nie. Ja. En hier kom my man, hy toe mos nou, hi my skat. Hy het intussen mos nou weer gekry. Ja. Hi my skat, toe sê ek, nee, ek is klaar met wyn verkoop. Nou sit ek daar by die bank met 2 kindertjies. Een is net 'n baba en die een is 6 jaar oud. Ek sê nee. Brother, my broer, my man, my liefie, ons gaan nergens met die verkoper nie. Ja. Hy weet nog niks nie. Nou bekeer ek my mos die volgende Sondag, nou kom ek by die huis. Doodse stilte. Die customers het mos nou intussen gekom. Ek het vir hulle gesê, nee, ons verkoop nie meer wyn nie. As jy dan nou bekeer, nee, ek is nog nie bekeer nie. Ja. Bekeer nie, maar verkoop nie meer wyn nie. My suster, nou moet ek mos die nuus meedeel. Ja. En al wat hier in die huis is beplanning Ja. oor die partytjie. Partytjie. En ek sê, Here, laat hulle maar nog die partytjie hou. Ek het niks gepraat van bekering hy Sondag nie. Ek het 2 weke gevat om vir my man te sê, en hy vra my, hoekom is jy so stil? Jy lees die Bybel, ek hoor jy bid, en ons verkoop nie meer wyn nie. As jy bekeer, toe besluit ek daai dag, ek is bekeer my man, Ja. ek is die Here aangeneem, Ja. en jy moet jou bekeer. En weet julle, nooit ek besef, die Here het my man 'n droom gegee nie. Hy het sy partytjie gehad, en daai dag het het my gevoel, dat is die eerste. Toe lyk dit as oorbodig, want dit is my huis vol, en is nou al nuus in die strate, ek het tot bekering gekom, en hier brand die vure hoog, dis musiek, en ek gaan net lekker, maar ek het nooit geweet, die Here het 'n plan met my man nie, en direk na sy partytjie wat hy gehou het, toe is daar iemand wat die Here gebruik weer by sy werk, Ja. om hom te nooi na dieselfde kerk toe, en hy gaan saam met kerk toe die Sondag aand, en daai aand gee my man sy lewe vir die Here, Wow. en hier is vandag verlos, nuwe mense, Wow. en die Here gebruik ons vandag as sy instrumente om die evangelie te verkondig dat Jesus lewe en hy red. En Pastor Elmarie, julle het ook julle eie kerk. En ek Ja. weet jy's baie besig in die gemeenskap, vertel. En julle is ook besig met 'n nuwe projek, vertel vir ons daarvan. Weet jy Natasha, 2007 is ek gevra deur 'n pastoor van 'n kerk in die Strand om net te kom kook. Hulle het 'n kamp by in Franshoek by 'n pragtige geestelike kampplek, en hier is ek en my vriendinne. Ons is daar om vir hulle te kook. Ons het nie in die geestelike kamp nie, maar die kombuis is in die saal, so ons kan alles hoor. En die Sondag roep die gasspreker en sê vir pastor, roep daai 4 dames in die kombuis, en hier kom roep hulle vir ons. Die kos is klaar gekook, ons wil net skep, Ja. en toe vind ek uit as die profeet van die Here. Sure. Ek het eers gestaan en hy sê vir my, jy gaan 'n leier wees van 'n kerk. Nie jou man nie, jy, kyk hierso julle, ek is nou eerlik, ek staan nou daar. Here, dit kan nie wees nie, maar die man sy nie die kerk bly nie, dis my gedagte. Ja. En weet jy, hy profeteer in my lewe. 2 weke daarna nooi iemand my uit na 'n diens toe ook in die Strand, en 'n pastoor staan van Grabouw, Pastor Allen, staan en hy roep vir my. Ek en die dame langs en albei pingame aan. Sy staan op, hy sê nee, ek roep die ander dame met die pingame, en hy sê vir my, jy gaan 'n leier wees van 'n bediening. Toe kon ek nie meer stry nie, want die Here bevestig sy woord deur die mond van 2 en 3 getuienisse. En so het dit gekom in 2015 dat die Here vir my en my man roep om die bediening te begin. Jehovah Sama Family Church, where the presence of the Lord dwell, from following to sending. Waar ons hulle koop, ons rus hulle toe met die woord van die Here, want dan stuur ons hulle uit om die woord van die Here te gaan verkondig, en ook sodoende om hulle getuienis te gebruik om ander mense lewens te gaan verander. Ons die bediening begin. Die bediening is tans by ons huis in 'n dubbel garage waar ons die bediening in ons lewe, ons leer, ons doen alles wat God op ons harte geleer het. Ons het ook 'n bediening waar ons vir die bejaardes van ons gemeenskap kook. Ja. Die ete is nie gebonde aan jy moet aan ons kerk behoort nie. Die opdrag wat die Here my gegee het, Natasha, binne in Shoprite. Ek gaan een Saterdagmiddag in Shoprite in, toe ek so deurstap, kry ek glad koue rillings toe die gees van die Here met my spreek, met my sê,
jy moet van volgende Vrydag, moet jy vir die bejaardes kook in jou gemeenskap, en ek sê, Here, nou, waar gaan die kos vandaan kom? Die Here sê vir my, nou kom in my gedagtes vir wie ek ken. Die Here sê vir my, jy vra vir niemand nie. Nou moet jy weet, ons is 2 jaar in die bediening, is 'n klein bediening, en my gedagtes is, waar is die geld? Ja. Maar tot op vandag toe kan ek vir mense sê, die Here het voorsien. Ja. Ons koop nou amper vir 200 Sjoe. bejaardes in ons gemeenskap, waar ons die kos vir hulle vat, ons ry met die kos na hulle huise toe, en ons het ook verlede week begin met 'n projek waar die dames in die hospitality groep gaan nou uitgaan om te gaan kyk die behoeftes, wie het nodig om gewas te word, en ons gaan op connect met ander organisasies, wat ons vir hulle laat weet, luister hierso, hier's 'n bejaarde tannie wat bedlend is, kan julle uitkom, hulle te kom was, hulle hare te kom, hulle naels te versorg. So ons is goed opgeconnect met ander organisasies, waar ons aan hulle dienste gaan gebruik maak vir ons bejaardes in die gemeenskap. Donderdag het ek begin met 'n projek wat die Here 3-4 jaar op my hart geleer het. Begin 'n projek in jou kerk dat die kinders moet lees. Ja. En weet jy, Natasha, die Here het my gewys van ons kinders kan nie lees nie. Ja. Ek is self 'n ma van kinders en ek het mos gereeld skoolvergadering gegaan. Dan het die onderwysers gehamer en gesê die kinders kan nie lees nie, die kinders kan nie lees nie. En Sondag sê die Here vir my, hierdie projek begin Donderdag. En Donderdag het ons met 11 kinders begin. Ek het dit oopgestel vir die gemeenskap en ek is in ekstase omdat ek weet wat die Here gaan doen met daai jong kinders en hulle is baie opgewonde. Want ek het eers vir hulle gevra wat wil hulle word. Toe sê ek vir hulle, as jy ginekoloog wil word, dan moet jy nou al leer om te lees. Want jy gaan tekstboeke, jy gaan handboeke kry wat jy moet lees. As jy 'n A+ student wil word, dan moet jy lees. So ons kerk is daar in die gemeenskap, die lighuis, die hospitaal vir gesond word, die lighuis vir ons gemeenskap waar ons terugploeg in ons gemeenskap, geestelik sowel in alle areas van ons gemeenskap. En Pastor Amri, dis wat die woord van die Here vir ons sê, gaan dan heen en maak disippels van alle nasies. Ons is die Here se hande en voete op hierdie aarde. Enige laaste woorde, Pastor Amri, vir daai persoon wat na hierdie program kyk nou, wat miskien ook drugs verkoop, wat miskien drank verkoop, of miskien 'n drankverslaafde, of 'n dwelmverslaafde, wat miskien dink, hoe kan die Here vir my wil gebruik? Wie is ek dan, dat die Here vir my wil gebruik? Wat kan jy vir daai ene sê vandag? Ek wil iemand vandag bemoedig deur te sê dat verwerping en omstandighede gebruik die duiwel juis om jou te lei in ander sondes. Onthou, my man se werkloosheid het my gelei, maar die duiwel het klaar vir my geset op met my ouers se wynverkopery en hy het my die prentjie geskets dat dit is die uitweg. Jesus Christus is die uitweg in al jou omstandighede. Die woord van die Here sê hy is die weg, die waarheid en die lewe en niemand kom na die Vader behalwe deur die Seun nie. Net soos die Seun van God genade gewees het vir my, kan hy jou red, hy kan jou verlos. Ek wil jou vandag sê, roep uit na Jesus, hoor die stem van die Here. Al wat ek vir iemand vandag kan sê, dat Jesus het aan my hart se deur geklop, ek het dit net nie verstaan nie. Jesus het my geroep en Jesus roep na jou. Jesus roep na jou, hy roep jou op jou naam, jy moet antwoord. Miskien dink jy as iemand anders, maar al wat ek vandag vir jou wil sê, my suster en my broer, sê ja vir Jesus en jou lewe is nooit weer dieselfde nie. Hier sit 'n getuienis dat Jesus red en hy maak ons mooi. Amen. Amen. En daarmee sê ek ook amen. Baie dankie Pastor Amri Souls dat jy tyd afgestaan het om jou storie vandag met mense te kan kom deel. Baie dankie ook vir jou wat ingeskakel was vandag. Volgende week maak ons weer een so. En as jy ook 'n storie wat jy baie graag met ons wil deel, stuur 'n boodskap, like en share ook hierdie blad en dankie dat jy ingeskakel was. Vir my Natasha Fiek, totsiens. Baie dankie Pastor Amri. Presies.